Die grafiek stel die verwantskap voor tussen die arbeid wat op 'n voorwerp verrig word en die tyd wat dit neem om hierdie arbeid te verrig. Die helling van die grafiek verteenwoordig die korrekte antwoord is A, drywing. Die helling van 'n grafiek beskryf die verandering in die waarde op die y-as gedeel deur die verandering in die waarde op die x-as. Nou in hierdie geval stel die y-as arbeid verrig voor en dit word gemeet in joule, terwyl die x-as tyd voorstel wat ons meet in sekondes. Wanneer ons dus die verandering in arbeid deur die verandering in tyd deel, kry ons joule per sekonde. Nou, joule per sekonde is gelyk aan watt, en watt is die eenheid waarin drywing gemeet word. Daarom verteenwoordig die helling van hierdie grafiek drywing.